Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Een van my goeie vriende hou 'n veiling, 'n aanlyn veiling, en daar is so 'n paar duisend itemme wat opgeveil moet word. En uiteraard het ons nou gebied op 'n paar van die goedjies, en ons het hulle gekry soos wat ons gedink het die prys is reg. En nou in die week moes ons dit gaan oplaai. En toe ons nou daar kom, is daar 'n man wat besig is om te laai, en sy bakkie is, so te sê, vol gelaai, en daar is nog 'n vraag goed wat wel gelaai moet word. En hy sê, wel, hy gaan moet terugkom vir al die ander goed wat hy gekoop het. En ek vraag vir hom die vraag, did you buy any bargains? Hy sê vir my, you know what? We hit the sweet spot. We got a lot of bargains. I'm going to make 5 times the amount that I've laid out on the stuff that I've purchased. En ek is bly vir hom, want hy, die woorde, the sweet spot, het by my vasgeslaan. My vriend in Christus, I've hit the sweet spot. The sweet spot, Jesus Christ. Hy is die God wat altyd daar is vir my. Hy is die God wat my deerdra, die God wat my verlos, vry maak. Hy is die God wat my deerdra as ek deur moeilike tye gaan. En dan sê die skrif so mooi, Psalm 23, al gaan ek deur 'n dal van doodskaduwee, geen onheil gaan ek vrees nie, want U, Jesus Christus, is met my. The sweet spot, the Christus, die Koning van Konings, is altyd daar. En hy is die God wat my sal deerdra. Ek is so dankbaar dat ek hom ken en dat hy deel van my lewe is en hy die sweet spot in my lewe is. Herlewingsgroete.